Stichting VOC. Ons is die geheer van die VOC. En ons doen bewaring, opvoeding, kultuur, toerisme. Nou goed, ons is hier vandag vir die ter herinnering aan Stichtingsdag, wat was. Stichtingsdag is op die, nie Stichtersdag nie, Stichtingsdag. Die stichter verwijs na Jan van Riebeeck. Die stichting is die doen, die daad. En dit was een openbare vakantiedag in die oude dag. En dan is daar bijvoorbeeld kranse gelegd, soos u sien op die illustratie daar. By die voet van die standbeeld is kranse gelegd. In die voorste rij hier, dit was een openbare geleentheid. Daar is met die rooie jasse aan sit 5 of 6 burgemeesters van die municipaliteite Bellville, Goodwood, Paro, Pinelands, Vishoek, Simonstad. Hy was in die tweede rij sit nog 1, 2, 3 langs mekaar met die rooie jasse en die hoede. Daar is die aankondiger, hy is van die SAUK geleen. SAUK bestaan ook nie meer nie. En langsom sit hy met die swart jas, die stadsklerk, dit was Jan Luit destijds, en die vlootorkest in die achtergrond, luitenant kommandeur Piri daar met die stok. Hier staan die manne van die pers met hulle kameras, en wat nie op die foto is nie hier, is die erewag, dikwels van die vloot, kompanie van 31 man, en hulle skiet ook die saluut. En dit het gebeur op 6 april, die vakantiedag. Dit was nie altyd die erewag uit die vloot uit nie, ook van die lugmag by Eysterplaat, en van die lugafweerregiment Eysterplaat. So omtrent elke derde jaar was die vlootse beurt. Dit was in die hele stad het tot stilstand gekom, nou nie die hele stad nie, die straat rondom die standbeeld het tot stilstand gekom. En dan was daar ook die deelname van die skole, dit was baie belangrik. Ons het destijds 6 Afrikaans medium hoërskole in die Skiereiland gehad, in die suidelike Skiereiland. Hierdie mense is van Hoërskool Swanswyk. Dit was die jaar 1965, toe daar die twee hoofseun en dogter die kranse gelê het namens Hoërskool Swanswyk. Nou destijds was daar 6, vandag is daar 1. En dit is net om u in herinnering te bring hoe Stichtingsdag in die verlede herdenk is. Daarna het dit deel, na die verandering van die regering, het dit heeltemal stil geword. En ek verneem dat die FAK van plan is om weer vir jaar in krans te lê, tenminste in krans te lê. En ek hoop dat u daarmee baie suksesvol is. Nou, kom ons kyk na wat op 6 april gebeur het. 6 april is gekies as die dag om te herdenk, omdat Van Riebeeck self het 6 april, hoewel hy nie aan land gegaan het op 6 april, nie, hy het op die 7 april aan land gegaan, soos ek hy nou sal vertel, het hy toch dit self, Stichtingsdag op 6 april herdenk. Hy het voorsien dat dit in die toekomst herdenk sal word. En hy het ook van sy nedersettingie gepraat as de begonnene stad. Met andere woorde, ons het hier die fundamente van die stad gelê. Hoewel daar net een paar, amper sê ek nou, krotte gestaan het. Maar dit was huise op die Europese stijl. Die eerste om in gedachte te hou in verband met die hele story van nederzetting, 6 april nederzetting, is hierdie woord, hierdie twee woorde, die klein eistijd,
Nou wat op die aarde is dit, want ek het nie in die skool geleer van klein ijstijd nie. Maar die skool het nie destijds geweet van 'n klein ijstijd nie. Die onderwijsers het uit boeke uitgestaan en voorlees. Die hele noordelike Europa, so ver, was bedek met ijs. Solied. Jy kon nie met skepe daar gaan nie, jy kon nie met skepe daar gaan nie. En noordelike Europa, insluitend Nederland, het 'n winter van 8 maande lank gehad. En daarna was dit iets soos 'n flouerige lente. Hulle kon nie kos produseer nie, hulle moes kos invoer uit die suide uit. Jy kon nie diere aan die gang hou vir 'n jaar lank nie. Jy moes die diere slag voor die winter en hulle insout en die vleis gebruik en 'n paar oorlewende stukkies aanteelvee binne in die huis bring en sorg dat daar vir hulle genoeg voer is om die winter te oorleef. Nou, die winter het ook natuurlik skeepvaart baie moeilik gemaak. Daar die noordelike vaarwaters was baie, vir 'n lang tyd, baie stormachtig. Ander ding wat die klein ijstyd veroorsaak het, is skeurbuik. Nou, die onderwyser het vir my vertel dat die skeurbuik het op die skepe ontstaan, omdat daar was geen vars kos soos vitamine bevattende, vitamin C vooral, bevattende groente en vruchte. Heeltemaal correct, maar dit het nie op die skip ontstaan nie. Die mense het met skeurbuik aan boord gekom. Die skeurbuik het reeds op land bestaan. En dit het hulle aan boord gebring en natuurlijk kon hulle nie oorleef onder die omstandighede nie. Die wat oorleef het was besonder sterk en gezond. Nou, die behoefte aan kos uit die suide en ook onder andere preserveermiddels uit die suide, soos speserye, wat net in die ooste groei. Jy kan nie hier rond speserye, preserveermiddels soos pieper en naaltjies en daar die dinge kry nie. En dit het dit nodig gemaakt vir daar die klein landjie, Nederland, wat geen bome het vir hout om vir skeepshou, geen hout, geen katoen om seile van te weef, geen hennep om touwe van te maak, geen yster om ankers en kanone van te maak, of geen koper vir spykers, het dit nodig vir Nederland om uit te brei en om self oor see te handhaaf. Maar dit is die geaardheid, ek ken nie 'n beter woord as geaardheid, van die volk, van die mense destyds. Die gehardheid van die mense destyds. Nou, dit is, hulle het dit deur observasie waargeneem, dat nood van die ewenaar draai die water en die lug antikloksgewys. Suid van die ewenaar, ja daar ook, antikloksgewys. Suid van die ewenaar draai dit kloksgewys. Die water en die lug. Nou, bewegende water noem ons stroom, bewegende lug noem ons wind. Dit is wat 'n skip nodig het, wind en stroom. Dit is wat hulle beweeg. En dan natuurlik die menslike vaardighede om daardie skip te hanteer, te beman, te stuur, te navigeer, en al die werkende dele daarvan te laat werk. Hulle ontdek toe die sogenaamde brouwerroute met een agneming van die beweging van wind en water en ontwerp die brouwerroute daar, die swart stippellyn, tot by die Kaap. Jy nader die Kaap uit die weste. Hierdie is die Brazilstroom. Daar die is die westelike drijfstroom. Hy gaan by die kus van Australië gaan hy op. Hy neem jou tot daar by Java eiland. Let op hoe daar die wind en water precies by Tafelbaai daar. Precies by Tafelbaai knoop hulle saam. Die retourroute met die noord-equatoriale stroom
die Ogallestroom, die Benguela-stroom, die Azore-stroom en die Noord-Atlantiese dryfstroom. Bring jou weer by die huis. Dit is die brouwerroute en van 16, 17 is daar die route verplig gemaakt vir alle skippers. Nou, met die brouwerroute het nie die Portugese nagevolg nie. Die Portugese het langs die kus van Afrika opgeseil Indië toe. Maar hierdie ontdekkers het die suidelike oseane bevaar. En dit het die route met 'n volle 6 maande tussen Nederland, tussen Europa en die ooste met 'n volle 6 maande verkort. Wat baie is, né? Dink aan die aantal lewens wat dit spaar. Nou, ek het gesê dat die seestrome en die seisonale wind, want die wind verander mos met die seisoene, perfek by Tafelbaai uitgekom het. En dit is hoe Tafelbaai gelyk het. Dit is geteken deur 'n Duitser met die naam Schmalkalden in die jaar 1646. Dit is omtrent 6 jaar voor van Riebeek. Maar daar is niks. Daar is geen fasiliteite hier van enige aard of mense om hulle met skeepsdienste te help nie. Iets wat ek wil vra is toch, vergeet asblief wat jy in standaard 3 geleer het, verversingsstasie. Dit is nou al so'n cliché geword en dit beteken niks. Kyk, elke skip het 8 waarvragte brandhout nodig. Is dit verversing? Verversing het te doen met die menselike lichaam. Dit is, praat van skeepsdienst. Maritieme aanvulling is 'n langer woord, maar dit beteken dieselfde. Skeepsherstel, om 'n nuwe mas in 'n skip in te plaas. Dit is nie verversing nie, dit is maritieme aanvulling. En hier is geen hulp van enige aard van daardie soort hier beskikbaar nie. Wat hier gebeur is, daar staan 1 tent vir die offisiere en 1 tent vir die siekes. Dan het hulle 'n seil gespan daar, teen die wind. Die wind in hierdie voortafelberg, noem ons die Tafelvallei, hy waai uit die suidooste. In die rest van die Skiereiland waai hy uit die suidweste. Onthou dit asseblief. Mense praat altyd, die suidooster waai in Bellville. Nooit. Suidooster waai in Simonstad. Nooit. Hy waai in die Tafelvallei, waai die suidooster. Maar nie in die rest van die Skiereiland. Hierdie dorp is 'n pragtige voorbeeld. Sy naam is Pinelands, omdat hier 'n dennebos was. 'n staatsdennebos in 1880 geplant. Nou is het 140 jaar later en die bome lê almal. Ek het kompas in die hand onder die boom gaan staan. Hulle almal leun oor watter rigting? Noordoos. Waarom? Die wind kom uit die suidweste. Daarom lê hulle noordoos. Andersens is hier 'n waterstroompie, benewens die wind is hier 'n waterstroompie. En dan is daar die inboorlinge, die Khoena. En hier is toevallig is 'n man besig om ene plat te skiet daar. Die van die Khoena kan hulle net vleis kry. Vleis van die wat diere aanhou. Die half permanente groepe hierso wat daar by die duintjies gewoon het, die Goring Haikona, hulle was hulle noem hulle self vissers wat beteken hulle eet uit die rotspoele uit mossels en daar die klas van dinge, klipvisse en so voort. Hulle het nie lyne en hoeke gehad. Miskien kan hulle met 'n spies 'n seekat, maar ook nie eintlik 'n vis met die spies kry nie. Ja, dit is dan die omstandighede en die 3 skepe wat hy daar in waarop Schmalkalden was, het dan met die, noem ons die uitvarende, hulle is leeg, hulle gaan ooste toe. Die skepe kom aan in Java en uit Java waar die compagnie, die VOC, sy hoofkwartier is,
word hulle uitgestuur om te gaan handel dryf. Hulle dryf 3 of 4 jaar lang elke skip dryf handel. Byvoorbeeld, jy laai u voor in Ceylon. Dit neem jy na Bangladesh, destijds het hulle genoem Bengale, en verruil die ivoor daar vir byvoorbeeld salpeter, buskruid. Die salpeter neem jy Batavia toe, dit is vir uitvoer bedoel, maar jy bring ook gedrukte katoene uit Bangladesh, want katoen groei daar en die mense het geweet hoe om in verskillende soorte die chinza, dit is wat die voortrekkers genoem het, sis. Oma het een sis rok gedra, dit is die materiaal chinza. Dan het jy die baftas, die salimpuris, die ninequas, die fotas, 10, 12 verskillende soorte van katoen en ook sy uit China en Japan, waar die moerbeie groei. Dan gaan jy byvoorbeeld in Persie gaan jy tapijte laai, Basra. Tapijte, geweefde kameelhaar tapijte en jy verruil dit vir katoen daar, dan neem jy weer die katoen Japan toe en jy verruil dit vir sy, jy verruil die bring koper en porselein en selfs goud uit Japan, deels vir uitvoer, deels om byvoorbeeld te gaan verruil vir spisserye daar in die Molukke, in die spisserye-eilande, die kaneel, die nootmuskaat, die folie en die peper groei net daar. Jy kry peper daar op die Malabarkus, maar dit is 'n swak kwaliteit peper. Kaneel kry jy net op die, kry ook op Ceylon. Suiker kry jy op Ceylon, dis waar die woord candy vandaan kom, vir lekker goed vir kinders. Want die koninkryk van Candy was daar in die middel van Ceylon gewees. So, dit is dan hoe daar die uitvarende skepe gaan voort na die volgende. Dan, dokter, ek skies in die hout, wat vir die bome gekry? Die hout vir die mast ofzo? Die Nederlandse skeepsbouwers, daar die hout het met die Rijn langs gekom uit Duitsland. Ja, Duitsland, ja, hy kom uit die binnenland uit in vlotte. En dit is dan uitvarende skepe. Hulle gaan nou ooste toe en hulle is amper leeg. Jy kan sien hulle lê hoog in die water. Ons noem daar die tyd voor van Riebeek die postklip periode. Want dan het hulle briewe op die strand begrawe. Onder 'n klip. Hier staan byvoorbeeld 1635. Den 8 April is gearriveerd de edele commandeur Wollebrand Geleinse D.J. de Jonge, junior, met het skip Amsterdam, vertrokken den soveelste afgebreek april na Batavia. Hier onderzoek voor brieven. Jy sien? Nou, dan grawe hulle brieven uit daar, toegedraai in teer, en dan kyk hulle die brieven wat hulle aangaan, dit hou hulle, die wat hulle nie aangaan nie, wat moet Europa toe gaan, nou hulle is nie op pad Europa toe nie, hulle gaan ooste toe, dit los hulle, hulle sit dit terug onder die klip. So dit is die postklip periode, vandat die VOC begin seil het in 1602, totdat van Riebeek hier gekom het, toe is het nie meer nodig om postklippe te gebruik nie. En dit is nou die geleide retourvloot, hy kom terug uit die ooste. Hy is diep gelaai, hulle lê almal met hulle agtersteven na jou toe. Waarom? Miskien omdat die wind uit die ander rigting kom. 'N skip draai altyd sy boeg na die wind toe. Maar om die skepe te kan identifiseer, want daar op die spiegel, daar die deel, daar is 'n prentjie geskilder. Dit is, hulle noem dit die tafereel. Dit is, dit, kyk daar die skip, waar is nou die Rotterdamse vlag. Die groene, wit gestreepte ene. En dan sal jy sien, daar is die stadsbeeld van Rotterdam is daar. Die skip se naam is ook Rotterdam. En natuurlik, langsom is die tyger, daarop is 'n tier. Dit is omdat die matroose is ongeletterd, meeste van hulle.
En hoe sal hy sy skip herken? Eerstens aan die kamer se vlag. Die geel, wit en rooi is Zeeland. Daar is Delft, swart, wit, swart. Daar is Hoorn. Daar is nog een Zeelandse ene. Amsterdam, rooi, wit en swart. Rooi, wit en swart. Nog ene. Ja, en dan die Rotterdamse ene is groen, wit en groen. En daar die vragskepe is gelaai met die oosterse ware. Nie net handelsgoed nie, maar ook juwele. Ek onthou dat die Engelse dagboekskrywer Samuel Pepys het dit een skip wat hulle gevang het, met die vrag, een retourskip, genoem die grootste skat wat ooit in die wêreld by mekaar was. Een skip. Nou dink daaraan, hier is 12 skepe, 12 of 14 skepe. Daar die skepe het by, in 'n vloot gevorm, by mekaar, vir beskerming en om mekaar te help. Ek het die boek Retourvloot gaan oor die retourskepe, nie net oor die vloot van 1713 wat die pokke uit die ooste uit Kaap toe gebring het en die helfte van die Kaapenaars doodgemaak het nie. Dit gaan oor alle retourvloote, oor die compagnie se 143 jaar wat hy aan die Kaap gewerk het. En die funksie van al die klein skeepies by die groot skepe? Dankie dat jy my herinner. Daar is die, dit is die voorstelling van die admiraal. Die admiraal is in die jag, daar die ene, en hulle vaar verby die vloot en almal haal die hoede af en groet om. Hy, die admiraal van die vloot, is die hoof van die vloot vir die volgende 6 maande totdat hulle afgedank word by hulle thuishavens. So hy is baas van lewe en dood. En dan is daar nog die vice-admiraal wat ook voorgestel word en die scout-admiraal wat voorgestel het. Voorgestel word. Dit is wat hier gebeur. Dit is die, ons het net nou Wollebrand Glens de Jonge se naam gesien op die postklip met sy uitvaart. Hierdie is sy terugvaart. En dit hang in die Stedelike Museum in Alkmaar. En die rede waarvoor hy het dit laat skilder en vir die weeshuis in Alkmaar gegee, omdat hy as 'n weeskind in die weeshuis opgegroei het tot sy 12de jaar en toe is hy see toe, ooste toe. En hy kom terug as 'n skatryk admiraal. En om vir die kinders te wys, kyk manne, dit is wat kan gebeur. Jy kan dit doen. Jy moet net probeer en werk daaraan. En dit is dan die retourvloot van 1648. Op die vloot was ook meneer Van Riebeeck, wat ons op 6 April onthou as die stichter van die Kaap. Meneer Van Riebeeck is op pad huis toe. Hy is uit diens gestel. Nou, mense wat nie hou van Van Riebeeck nie, en daar is nogal heel wat van hulle, ons plaaslike hoërskool het verlede jaar sy skoolwapen laat verander, omdat op die skoolwapen, die skool is geopen in 1952, die jaar van die Van Riebeeck fees, 300-jarige herdenking. Nou is daar ouers wat klaar oor die skoolwapen het, Jan Van Riebeeck se 3 ringe op, 3 goue ringe, soos daar. Daarom het hulle skoolwapen verander. So, ek was besig om te sê, mense wat nie van Riebeeck hou nie, sê graag dat hy afgedank is omdat hy gesmokkel het. In plaas dat hy vir die compagnie handel, dryf hy vir homself handel, onder die toonbank. En hy verryk homself. Van Riebeeck is nooit aangekla nie. Hy is beskuldig. Hy is nooit aangekla nie, hy is nooit verhoor nie, hy is nooit ontslaan nie. Hy het huis toe gegaan met behoud van rang en gasie. Met ander woorde, hy was 'n opperkoopman en die op die skip word hy gehanteer soos 'n opperkoopman. Nie as 'n ontslane smokkelaar nie, maar as 'n opperkoopman. En gasie beteken hy kry sy volle salaris
totdat hy by sy tuishawe aankom. Hy het self uit die diens bedank. So hou net dit in gedagte as u, daar is twee baie goeie biografieë van Van Riebeeck. Die een is geskryf deur Dr. Besigen, Anna Besigen, Van Riebeeck, Jan van Riebeeck en sy gesin. Die ander is deur oubaas Goudé Molsbergen, hier in die 1920s, is net so goeie ene. Die informatie staan reeds daar. So hierdie manne wat skoolwapens verander het, het nooit moeite gedoen om die waarheid uit te vind nie. Wat Van Riebeeck aan die Kaap gedoen het, en dit is waaroor ek vandag wil praat, ek is al amper halfpad klaar, staan in hierdie drie gepubliseerde dagregisters. Koop dit toch, kry dit, as daar, probeer Universiteit van Stellenbosch. Daar gaan soms mense dood en dan gee hulle die persoonse boekerij aan die Universiteit Stellenbosch. Dan sê Stellenbosch, maar ons het al 20 van daai. Kom ons verkoop het op die sypaadjie saterdagochtend. Doe navraag by die Universiteit van Stellenbosch, as jy graag een stel wil bekom. Dit is ook in Engels, vertaal. So dit is nie nodig om onkundig te bly nie. Wat Van Riebeeck en sy navolgers in die dokumente geskryf het, s'nachts aan die einde van die dag, nadat die ander al gaan slaap het, dan skryf hulle die dagregisters op. Staan in hierdie, is gepubliseer, in hierdie, dit is deel 1 van die dagregister. En so dat u kan weet wat daar die dag gebeur het, wil ek graag vir u voorlees. Ja, kyk, dit, ek ken die prentje, ek hoef nie vir u te sê wat daar gaan nie. Dit het nie gebeur nie. En dit is totaal, daar die skildery is getekend deur William Bell, stadsingenieur van Kaapstad in 1850, 200 jaar na Van Riebeeck. Hy het uit sy eie oogpunt geskilder. En daar die ding van die inboorlinge wat so op die grond sit, plat op die aarde sit, en hier sien jy net pracht en praal en swier en gewere en eisterhelms en vla en goedes. Dit is onaanvaarbaar. Dit is een onjuiste en een skewe voorstelling van die verhouding tussen daar die mense. Van Riebeeck se titel was Opperhoof. Oudtshoomau, die leier van die Goring Haikonne, was ook een opperhoof. So in rang was hulle gelijk. Hier kan jy een skuins voorstelling van die werkelijkheid. Ek wil net vir u vertel wat daar die dag gebeur het. 6 april, wat staan in die dagregister? Stil weder met weinig variabele koelte. Nou ek sal maar weder is die weer. Weinig, jy weet, dit is min, variabel, veranderlijke koelte. Dit is nie die ding wat jy onder die boom kry, wanneer jy een beetje, jy weet, wil afkoel nie. Koelte is die wind. As jy sê die wind waai, doorkoelen. Jy sal dit meer maal teenkom hierso. En alzo by door deze dwarrelwinden weinig kosten advanceren, hulle is nog aan boord van die skip. Ons kon nie eindelijk vooruitkom nie. En vry dicht onder de wal waren, zonden de sloep, is die scheepsboot, met een boekhouder Adam Hulster en de onderstuurman Arend van Jefferen na den stert van den Leeuwenberg. Dit is daar waar die sportstadion staan, bij Groenpunt. Dit is die stert van die Leeuwenberg. Met orders om het den hoek van dezelfde te gaan, inspectie nemen wat en de hoeveel schepen op de rede in de tafelbaai mochten leggen. Gaan kijk daar om die hoek of daar wat de schepen daar in die baai is. Opdat wij na bekomen advertentie, kennis, onze daartegen ter defensie of de offensie mochten prepareren. As dit vijandelike skepe is, dan moet ons vir hulle aanval. As, of
onsself verdedig. Dit is waarom hulle eers moet gaan loer om die hoekie of daar skepe binne in Tafelbaai is. Omtrent 2 ure voor in avond, wederom aan boord komende, rapporteerden dat geen schepen liggen. Deswij het lieten voortstaan en de goede loft niet tegenstaande gemelde stilte. Daar is geen wind of min wind op die oomblik. Toch met een mooie zuidelijke koelte op het laatste krijgende en even na zonondergang nevens de jacht de goede hoop in de Tafelbaai voor de verse rivier op 5 vadem zandgrond wel in de Salvo ten anker kwamen. Anker op 5 zandgrond, 5 vadem is 30 voet. Misschien soos hierdie dak, en voor die mond van die vaste riviertje. Gaven deze avond nog order aan onze skipper, David Koning, om morgen heel vroeg met een van de sloepen nevens 6 gearmeerde soldaten. Neem 6 soldaten, gewapende soldaten, behalve de roeiers. So die roeiers is nog 5 roeiers om die sloep te roei. Vooraf na land te varen, hè? Dit is wat hy morgenochtend vroeg moet gaan, hy moet land toe gaan, om te zoeken of geen brieven van enige al hier aangewezen schepen begraven waren. En met eenen, met eens, terzelfde tijd, wat groente te halen tot verversingen. Nou, die groente wat hulle hier zal krijgen, is niet kool en raap en geelwortels nie. Dit is goeikies wat hier groei. So suring, bessies, blare, gewone gras. Die was een ding wat hulle porselein genoem het. So, dinge met so'n rooi stengeltje, hy groei plat op die grond. Dit was bijvoorbeeld een goeie medicijn vir skeelbuik geweest. Enige groente te haal, alzo wij nu over de 4e halfmaand. Wat is die 4e halfmaand? Ons is nou al 4, 3 en die 4e half, so 3.5 maand, is ons sonder enige groente geweest. En die volk al vrij ziekelijk is. Bevoelen en ook de zegen mede te nemen om met eenen in den haast een trek of 2 te doen. Met die visnet doen een trek of 2. Daar praat de Hollander. Hè. Hulle weet vis en hoe om dit te krijgen. Tot de verse zo. Nou, dit betekent om kijk of julle nie enige vis kan krijgen. En daar was volop vis en die volgende dag het hulle die volgende dag vroeg het die skuit uitgegaan en hy teruggekom met vis en een beetje gras. Deze avond voeren nog samen eens aan land om terloops eens te ten naasten bij af te speculeren waar het voortgemaakt zal dienen. Sien, ons gaan vanavond nog wal toe om te kijken waar gaan ons die voortzet. Nee, hy wacht nie tot morgen nie. Hy wil nou al gaan kijken zodat ons morgen kan begin werk. So, dit klink na van Riebeek. Krijgen deze avond ook 2 wilden aan boord. Daar komt 2 wat hy noem wildes. Nou, die wildes is wat hy die inboelinge aanspreek. Die Goring Haikona, komen 2 wilden aan boord, daaronder 1 die wat Engels sprak. Wat betekent een biggie? Hij praat een biggie Engels. Welke wij den buik met eten en drinken dapper vulden. Hè? Ons geef hulle baie kos en drank. Maar na wij uit haar vernemen konden, soos ons van hulle kan vernemen, zouden van haar geen 4 te krijgen waren.
ons wil by hulle geen beeste of skape vleis kry nie. Alzo ons door gebroken Engelse woorden en de tekenen te kennen geven. Die inboorling gee door gebroken Engelse woorden en tekens, met andere woorden gebaren, handgebaren. En ek benadruk dit, omdat daar een professor in Pretoria is wat sê dat Afrikaans het reeds op die strand ontstaan, voor Van Riebeeck. Die skepelinge het met die inboorlinge gepraat. En daar het die inboorlinge Afrikaans ontwikkel. Dus eindelijk, wat hy sê is dat Afrikaans het onder die Goring Aikona ontwikkel. Professor van Rensburg, hy is nou oorlede, maar sy stelling is nogal populair. Maar ek vind dit onaanvaarbaar. Hier op dag 1, en dit is dag 1 waarvan ons nou lees, is hier net een beetje Engels en tekens, gebaren. Geen Hollands, geen Afrikaans. Geen vee te krijgen wezen, daar zij maar vissers waren. Dat spel maar M-A-E-R, het betekent niet dat het dun was. Nie. Maar betekent, hulle was net vissers. En dit is vissers zonder hoek en lijn of visnet. Dokter, die woordene wat meneer Van Riebeeck daar nou daar gekry het, ek kry nie mooi die woord nie, ek praat van iets, dit klink soos Korana, die woordene wat nou daar was, wat nou geraak praat in Engels en so. Ja. Wie was daar woordene? Excuse, in die oude term was het een hottentotte. Ja. Ek praat die strandlopers. Ja. Ek dink van Korana of mis, wat mis ek daar? Die populair wetenskaplike term is koi koi. Ja, nou maar ek gebruik dit nie, want jy weet die herhaling daar, dit is maar soos bafana bafana. Dit is een onnodige herhaling. Jy benadruk net dat hulle is nou die regte bafana, hulle is bafana bafana. Ek gebruik koi na. Koi is die woord mens en na is die groep. Koi na. Maar die Kaapse koina, wat hier in die Skiereiland gewoon het, het skape en beeste gehad. En hulle was in 2 of 3 stamme gewees, soos die Kogekwa en die Gorogokwa en die sogenaamde tabakdiewe, wie sy naam nooit uitgevind is nie. Maar hierdie strandlopers, vissers, soos hulle hulself noem, vissers, was die Goring Haikona. Dit was hulle stamnaam en Oudtshoomau was hulle leier. En hy is gebynaamd Harry. Ja, dit is hoe dit gebeur het. Nie met daardie vla en gewere en ysterhelms nie. Dit is hoe dit gebeur het. Dit is hoe die ontmoeting gebeur het op dag 1. Daar was nie so 'n ding op die strand met vla en mense wat op die grond sit nie. Goed, dit is, ek wil net vir u saamneem dat ons dag 1 kan belewe, dat ons kan sien wat werklik gebeur het en waarom daar die skildery van Bel gediskrediteer word. Vraag? Ons kan dan ook aflei dat hulle die inboorlinge gewoond was of al voorheen te doen gehad het met die skepe, want ja. Hulle het aan boord gegaan, hulle was bang om aan boord. Ja, ja. In die Engels. Dit is wel so, dat hier het tot 1510 het die Portugese skepe gekom in Tafelbaai, na 1510 nie meer nie, maar nog altyd Engelse, Franse, Nederlandse, Deense skepe, wat al daar die nasies het, Oos-Indiese Kompanjie gehad, en hulle het almal het die brouwer route gebruik en almal het daarom by Tafelbaai ingeloop en met die inboorlinge op die strand kontak gemaak om te kyk of hulle enige vleis in die hande kan kry. Dokter, excuse, miskien kom jy nog daarby. In die ouwe geskiedenisboeken het die ou nou geleer van en gelees van gevechte tussen
van Riedek Nederlander en dan die kooi, die strandlopers. Is dit so, is dit nie so nie? In watter stadium was daar gevegte van skietgevegte met kanon en geweer? Ja. Of is dit 'n illusie wêreld? Nee. Die eerste formele oorlog 1659 uitgebreek en in die Hemelvaartdag 1660 is die formele vrede gesluit. Daar was nog oorlog daarna, maar dit was die eerste ene. 1659, dit is dus 7 jaar na Van Riebeeck. En ek dink ons gaan nou die rede sien waarom daar die oorlog plaasgevind het. Ek net vir u wys, die fort wat Van Riebeeck hier so gebou het op daardie kaal strand, het hulle uit die grond uit opgehaal, die klippe, die sand, soeie, gras soeie om die mure aan mekaar te hou. Die stoep daar word genoem die pui, maar die klip, amper soos 'n voortjie, dit word genoem die kat. Die kat is die, bevat die raadsaal en die kommandeur se woonkwartiere. In ons kasteel, wat nou nog daar staan, hoop ek, dieselfde. So moenie die stoep, die pui, verwar met die kat nie. Die kat is die gouverneur, in die geval die kommandeur, sy woonkwartier met die raadsaal en sy kantoor en daar die klas van ding. Kyk, hier is nog 'n afbeelding. So, dit is wat Shell Company het dit aan die skole uitgedeel 50, 60 jaar gelede. Daar is die kat en die kat het bly staan nadat die kasteel al voltooi was. Toe staan die kat nog altyd, toe is die mure al gesloop. 4 bastione met kanonne en hier is die horingwerk. Jy kan sien dit steek vooruit op die strand, daar is die see. Dit steek vooruit soos horings. Hulle noem het die horingwerk, daar is 2 kanonne. Daar is die matroose se kwartier en die soldate se kwartier. En ophaalbruggie, typisch Hollands, nee, alles is omring van water. Die huise is omring van water. En die beeskraal daarachter met die stal daar. So, dit is architect met die naam, ek dink Whitford, wat dit geteken het. Maar Shell het destijds baie, baie goed gedoen aan die skole. En hier is 'n waterverfskildery van die selle. Ons sien hom van die kant af. Daar is 2 bastione. Die beeskraal sal hier wees. En hier is die horingwerk met die 2 geboue wat die soldate en matroose bewoon. Hier is die kaai, sodat jy kan houtvaaitjies uitrol daarop en in die skuit laai. Hier kom die waterstroompie. Nou op die volgende kaart sal u sien dat Van Riebeeck se opvolger, die Duitser Wagenaar, het daar 'n watertank laat bou. In die stroompie het hy 'n gemesselde tank gebou met krane wat jy kan oopdraai en jy sit jou vat onder en dan tap die water binne in die trechter wat in die vat staan. En dan rol jy hom aan na die kaai toe. Die rol jou vaartje aan na die kaai toe en dan rol jy jou vaartje uit op die kaai. Hier is reeds die in Wagenaar se tyd die projek vir die kasteel, die grondplan vir die kasteel gelê. Daar loop 'n pad. Op ander kaarte sal daar sien dit loop na in die rigting van Rondebos, wat ons vandag ken as Rondebos. De Wagenpad. Kom ons kyk, hy is op die volgende kaart. Daar die kaart is uit 1660. En dit bevat, dit is ongelukkig baie oud. Daarom is dit baie dof. Maar dit bevat wonderlike inligting. Al hierdie name wat hier geskryf het, is die name van vryburgers. Want Van Riebeeck, nadat hy vir 5 jaar gesukkel het om in die Tafelberg, Tafelvallei, daai klein kolletjie is die fort. Nadat hy 5 jaar lank gesukkel het om die skepe te bedien van voorraad, soos hy gestuur is om te dien, kon hy dit nie doen nie. In der waarheid, die skepe moes vir hom van kos voorsien. Want sy mens was, het dood gegaan, fisies dood gegaan
van honger. Eenslag het hulle 'n dooie bobbejaan langs die berghang opgetel. Hulle het dit geëet. Na 5 jaar besluit hy om die produksiestelsel te verskuif uit hierdie dorre, sanderige tafelvallei waar die wind in die somer die graan plat in die grond waai en die graan uit die aarde uitslaan, die korrels uit die aarde uitslaan, en waar die water wat van die berg afstroom al die groente in die see inspoel en sy geboue, om die produksiestelsel daaruit te verskuif na die windstil Liesbeekvallei. Nou, die rede daarvoor, wat hy gesien het, is dat die hoek wat Tafelberg vorm met die 2 seisonale winde, die winter uit die noordweste, somer uit die suidweste. Nee? Die hoek wat daar die 2 seisonale winde, wat Tafelberg met daar die 2 winde vorm, veroorsaak dat die berg dwars deur die jaar reën kry. Jy weet, ek het hier Pinelands gewoon, ek woon al 50 jaar hier. In die ou dae het ons nog grasperke gehad. Ek weet nie hoekom ons so dom was, maar ons het grasperke gehad. Dan staan ek in die somer en spuit die grasperk nat hier by die huis. Dan kyk ek hoe reën het hier oor Rondebos. Omdat die wind daar, jy weet wat wind, die wind kom oor die see, tel vog op, kom by die berg, styg op, koel af, precipiteer. Dit gebeur uit die noordweste en dit gebeur uit die suidweste. Daarom is Tafelberg is ryk aan water, hy is soos 'n spons. As jy hom vat en so draai, dan sal die water daar uittap. Daar is verskeie fonteine hierso aan die voet van die berg, waaruit vars, lieflike water kom. Ook uit die berg, daar bo aan Kirstenbosch, in die vorm van 'n waterval, begin die Liesbeekrivier. En dan loop die Liesbeek hier so langs, daar langs, daar langs, daar langs, daar langs. En dan loop hy hier in die see by die Soutriviermond. Dit noem ons dan die Liesbeekvallei. En dit is windstil, want daar die berg keer die wind af in die somer, en hierdie berg duiwels keer hom af in die winter. So hy is altyd groen, hy is altyd nat. Die Liesbeek is 'n standhoudende rivier, terwyl daar die enetjie in die somer feitelik opdroog. Die vaste rivier. Toe besluit vir die week, kom ons skuif die produksiestelsel hier. Die kompagnie begin self boer. Hy maak 3 producerende, 1 vir groente en vrugte, wat hy noem Rondebossie, dit het later die naam Rustenburg gekry. Daar is nou die Laar Meisieskool in Rondebos Hoofstraat, is daarin. En dan was daar, dan vir ons beeste, noem ons, en plant ons graan, de skuur. Dit is nou grote skuur, ek dink die staatspresident woon daar. En dan gaan ons 'n nuwe groentetuin maak, het nuwe warmoesland, nuwe land. Daar waar die rugbyveld is. Was. Dit is alles op die walle van die van daar die standhoudende rivier. Windloos, omdat daar die wind is, groei die bome lank en hoog en jy kan houtkappies. Die houtkappery is hier by Lendersbos waar nou Kirstenbos is en daarvana het al die hout gekom met deur osse gesleep voordat hulle waans gebou het om die fort en later die kasteel te bou. Nou, hier loop ook, en die woord staan daar, ek dink ongeveer daar, het Wagenpad. Dokter, excuse dat ek so baie vraag het. Is die fort en die kasteel dieselfde eenheid? Nee, die fort is daar die eenetjie wat Van Riebeeck laat bou het. Die kasteel is omtrent 100 meters ten weste daarvan. Kan jy sien die afbeelding daar? Ja. Dit is waar die kasteel van 1665 gebou is. Dit is 13 jaar na Van Riebeeck. En toe het hulle hierdie ene afgebreek gesloop. Net die kat het bly staan en hulle dit gebruik vir 'n tronk. Vir baie jare. En hierdie ene kom dan in 1665 het hulle die molshoepe begin gelyk maak. Die gade dongas opvul. Maar
Op 2 januari 66 is die hoekstenen gelê van die kasteel. Ja. Kyk uit. Is 'n fort van hout met kanonne. Vandaar die stippellyn tot by die Ruiterwacht. Die Ruiterwacht is hier waar Rhodes Hoërskool staan, reg oor Valkenburg. 'n Hout skuthuining gebou. Dit is palen in die grond, geelhoutpalen uit die geelhoutbos by Lenensbos. Palen regop met ene bo en een onder. En dit het net hier onder my nuus gekom. Daar is afbeeldings daarvan. So van die see af by kyk uit, daar is die ou strand, die donker swart lyn. Kyk uit tot Ruiterwacht, 'n skuthuining. En by Keer de Koe, wat een klipfort was. En dit is daar by Maitland, by die Montekiebrug, waar die treinspoor oor die Liesbeek gaan. Daar was 'n hek. En daar het die pad al met voortrekke weg na die binneland toe gegaan. Die rivier, die Liesbeek, loop hier in die, saam met die diep rivier, en vorm die Soutrivier. Nou, hulle noem hom die Soutrivier omdat hy die seegetye stoot daarin, hooggetye stoot daarin. En hier by die drif, by Keer de Koe, noem hulle die Brakke Rivier. Want hy is nog effentjie sout. En hoër op die Liesbeek is die Verse Rivier. So jy kry hom sout, brak en vars. Nou, gaan so 'n bietjie, skuif 'n bietjie af. Dan loop die Liesbeek tot daar bo in die hoek van die berg, né? Daar kom die Liesbeek uit. Hier bou hy 'n fort, Hout den Bul. En 'n takheining. Pega pega noem hy dit. Dit is 'n West-Indiese woord vir 'n takraal. Maak hy 'n takheining van droë, kap die doringbome af, laat hulle droog word, pak hulle op mekaar. En dit is dan die Pega pega. Maar hy doen nog ding. Die Franse skip Marechal strand hier in 1660. En nou sit hy hier opgeskeep met 'n klomp katolieke. Wat maak hy met die mense? En hulle is kieskeurig oor die kos. En hulle wil nie dit eet nie. Hulle wil net parasé en daar die klas van goed. Wat maak hy met hulle? Hy sit hulle aan die werk. Want hy is van Riebeek. Hy laat hulle versamel die vrugte van die wilde amandelboom, wat hier wild groei. En hy laat hulle plant die hele pad buitenom sy pega pega en die paalheining daar. Laat hy daar die wilde amandelheining plant deur die Franse matrose. Dit was in 1660. En hy sê, dit sal in 'n hechte, dichte heining groei, want hy is bekend met hechte, dichte heinings, soos in Nederland. Is die enigste vorm van heining wat let. Want jy kan nie houtheining om 'n plaas, draad, waar kom draad vandaan? Met Victoriaanse uitvinding geweest, 1850. So die enigste heining wat effectief en bekostigbaar is, is die groeiende, levendige heining. En hy laat daar die matroose die heining plant, buitenom sy ander verdedigingsmiddels. Hy het gesê dit sal 6 of 8 jaar neem, voordat dit 'n dichte heining vorm. Nou, mense het so lief geword vir Jan van Riebeek in die ou tyd, dat binne in Kirstenbosch en ook buiten Kirstenbosch is van hierdie wilde amandel, volwasse amandelheining, bome wat in 'n reguit lyn groei. En toe sê professor Drennen, die ou wat die anatomieboek geskryf het, Human Osteology, van die Universiteit Mediese School. Hy sê toe, en hy doen 'n beroep op die Nationale Monumentencommissie, was het destijds, om dit te verklaar, want dit is nou van Riebeek's heining. En hulle gaan, weet nie van Bieter nie, en hulle verklaar het. Maar toe kom dit, toe verander dinge, en mense is nie meer so lief van Riebeek nie. En as partij wat om haat, afschuwelijk. En
toe ons provinsie die eerste keer, jy sal onthou, het ons 'n ANC regering gehad, 1994, ons het daar die ANC regering vir 'n lang tyd gehad. Toe verander hulle sommer wat hulle wil. Daar staan, this wild almond hedge was planted in 1660 by order of Commander Jan van Riebeeck as a barrier protecting the expanding European settlement against the indigenous Khoisan inhabitants of the Cape. The hedge stretched from Kirstenbosch along Weinberg Hill to a point below the Hen and Chicken Rocks. Beyond this, the barrier continued as a pole fence to the mouth of the Salt River. The hedge has come to be a symbol of exclusion. En dit staan so in Kirstenbosch se brosjure wat hulle aan toeriste verkoop. Onlangs weer 'n boek deur Justin Fox oor Kirstenbosch. Hy herhaal dit. Karel Skooman sê dit is die eerste apartheid scheiding tussen wit en bruin. En die redes staan opgeteken hier. Hulle is nie bang vir die in 1660 nie. Die Khoisan is klaar verslaan in 1659. Hulle is nie bang nie. Wat hulle nie wil hê nie, wat van Riebeeck nie wil hê nie, is dat die Khoisan se beeste in die graan loop en die graan opvreet en die graan vertrap. Daarom het hy die heining geplant. Nie as 'n skeiding of omdat ons bang is vir die wilde Afrikaner nie. Om die graan te beskerm en die tweede ding is dat die kombajie se beeste nie kan gesteel word nie. Weggedryf word nie. Dit is waarom die heining daar is. U sal sien dat geen bees hier kan deurklim nie. Dit is echte kreupelhout. Geen bees, maar dit sal geen vryheidsvegter stop nie. Met 'n spies in die hand nie, sal het. Hy kruip onder deur, hy klim boor. Van Riebeeck is nie onnoosel om te dink dit sal die inboeling uithou nie, maar meneer Justin Fox is so onnoosel. Kirstenbosch is so onnoosel. En die Standard Encyclopedia of South Africa, waar 'n vrou met die naam van Leyen dit die eerste keer geproponeer het, is dit die regte woord? Nee, voorgestel het, in die CESA, S-E-S-A, dat dit was om die inboorlinge uit die kolonie uit te hou. Nou, ek het een artikel daarover geskryf wat ek uit die dagregisters aanhaal en en dit is gepubliseer op Litnet. Dit is ons taak, Stichting vir VOC se taak, om die waarheid te beskerm. Dit is een saak van ethiek vir ons. Ek het net hierdie print uit 1777, dit is 125 jaar na van Riebeeck, van die plek waar hy kyk, die ou strand was toe daar. So, Strandstraat is daai ene daar. Die strand, die see was hier so. Daar is die kaai, daar lê die kasteel, die fort is weg. Die kompagniestuin. En daar die deel van die dorp, nou nog bekend as die tuine. Daar die klein plaasjes was almal van hulle bekend as de Kok se tuin, van Breda se tuin, Hofmeyer se tuin ensovoorts. En almal is omring van lewende, groeiende heininge. So wat daar in Kirstenbosch aan die groei is, wat so stokhout is en so reusagtig is, dit was iemand se plaasheining geweest. Wanneer, wie, ek weet nie. Maar van Riebeeck se heining is dit nie. Omdat Wagenaar in 1663 besluit kommandeer Wagenaar, ons gaan die ding stop. Ons gaan nie langer, as daar boompies doodgaan, ons gaan hulle nie langer meer invul nie. Ons gaan nie in die somers loop en elkeen met water nat gooi nie. Ons los hulle. Die beeste kan hulle opvreet. Want dit is arbeid, dit vat te veel werk, dit vat te veel tyd en dit kos te veel. So hy dit laat vaar en die heining
wat van Riebeek gesê het, 6 tot 8 jaar, is binnen 1 jaar, is die projek gelos. Ja. Jan van Riebeek se dagregister, is dit iewers in Afrikaans beskikbaar? Nee. Nee, dit is, hierdie, ek sou sê, dit is onnodig, want hierdie Nederlands is so makkelijk leesbaar, en natuurlijk, daar is woorde wat verander het, soos koelte, wat vroeger wind beteken het, maar jy word daaraan gewoond, en dit is een, die ander ding is, ek vertrouw die vertaling sê, want die vertaler, hoe weet ek dat die vertaler korrek vertaal het? Ek het 110 jaar in die archief deurgebring om te leer om die dokumente te lees. Nou, mense het nie allemaal die tyd of die lus daarvoor, maar dan hier in gepubliseerde vorm. Jy kan op jou eie boek raak en koop een stel. Stellenbosch Universiteit sal jy moeilijk kan help. Ja, baie dankie. Nou,